The court appearance of the four accused in the Joslin Smith case began in chaos this morning, as stun grenades and allegedly tear gas were fired at unrestrained protesters outside the court. Court proceedings were also delayed due to transportation delays of the accused. Inside the court, it was heard that the state charges against accused number 4, Phumza, the alleged Sangoma, were dropped. Additionally, the other three suspects abandoned their bail applications. The court proceedings were very brief as the state requested a postponement. This is due to the ongoing investigation into several leads and information that has been collected in regards to the whereabouts of Joslin Smith. 'N Slag met Oppie B. Die is 'n storie van Narraville. Die tempa ons nie op 'n government. Elke dag is dit 'n skarrelding. Soms het voel soos 'n kalle ding. My hart hy gaan net vir my mense op die strate. Niks om te pleit, is net brood en is water. Kinders wat honger gaan slaap in die aande sonder om ietsie te eet nou vir maande. Soos ek hier rap, rap ek in trane. Ek is onwet. Ek was al vir jare. Sê my, wat ken sy van kak in 'n gat? Ek bly met van ek ken nie my waarde. Sê my, wat ken sy van slaap op die strate? Iemand se lewe te vat vir 'n sak. Of vir niks rede, sy stoot net 'n plak. Ook kinders verdwyn, ons kom vind hulle sak. Ah! Ons bly in 'n land, dis enige iets vir 'n rand. So baie mense wat swaar kry, daar's niks te eet vanaand. Dis hoekom ek wonder. Die ouers bly dronker, die kinders kry honger. Ons bly in 'n land, dis enige iets vir 'n rand. So baie mense wat swaar kry, daar's niks te eet vanaand. Dis hoekom ek wonder. Die ouers bly dronker, die kinders kry honger. Ons bly in 'n land, dis enige iets vir 'n rand. So baie mense wat swaar kry, daar's niks te eet vanaand. Dis hoekom ek wonder. Die ouers bly dronker, die kinders kry honger. Ons bly in 'n land, dis enige iets vir 'n rand. So baie mense wat swaar kry, daar's niks te eet vanaand. Dis hoekom ek wonder. Die ouers bly dronker, die kinders kry honger. Ek is bekommerd. My broers en brasse maak dood oor 'n nommer. En dit laat my wonder van kinders, families se lyding daaronder. Ek kyk die somme. 90% van ons lewe in die rommel. Elke dag moet ek my lewe gaan dobbel, maar Poesa vir my kom vra hoekom ek smokkel. Het niks op my naam en ek voel soos 'n fokol. Moeg vir die ghettos, ek moeg vir die skoffel. Ek vat nou 'n tou om my nek, gaat ek koppel. Ek siek en ek sat. Here, vergewe my dat ek in my lewe gaat vat. Moenie my kinders verhaat vir foute wat ek eraan maak. Ek het geflop as 'n pa. Die meisiekind moet nou haar lyf gaan verkoop, van die pa van die huis wil net syp en gaan roep. Voel aan ons kalks, ons bly net vervloek. Vroumense wat hulle self gaan verkoop, maar net om hulle se kinders te voed. Ons dala maar net wat ons moet, kom terug in 'n bloed. Hulle dink ons kalks almal is crooks. Hey, chat, ek kan eers dan lees sy die boek. Ah. Ons bly in 'n land, dis enige iets vir 'n rand. So baie mense wat swaar kry, daar's niks te eet vanaand. Dis hoekom ek wonder. Die ouers bly dronker, die kinders kry honger.